Môre, Dirk, is ons op die lig? Ons is op die lig. Ons is op die lig. Just like that. Motoring Wednesday. It's true. But it's a special Motoring Wednesday today. It's special Motoring Wednesday. Yeah, I mean, it's the 54th Tara. Yeah. And we've got a legend with us on my right-hand side, Loy Bathfield. Loy, good morning to you, sir. Good morning, guys. Good morning. But first of all, before putting him onto word or into the word or with the word, I don't know exactly. See, my English, I have to learn English it's now. It's fine, it's fine. Is it fine? I'll sort of do a bit of translation. Thank you, sir. Delicious. I'm fully bilateral. For a moment, I thought you said I'm fully bisexual. I said, Dirk, please. But yeah. I first of all thank you very much for each and everybody, and I want to start with InfoStream on short notice. Dirk, it was here, they go, they do that. Yeah, it's fine. But yeah, and here we are, and behind us you can see the Jack on the other side. There is the CR and Loy Bathfield in person. I want to say, Loy, thank you for your time. Thank you for having me here. It's an honor. I always jokingly say. But I can say it in public because I'm a bit protected now. It's the smallest driver with the biggest car and the tallest navigator. Indeed. Yeah. The other thing is, thank you for MZ. Thank you for Jack Motors. Yeah. Because also short notice, InfoStream was everything was rearranged. Half an hour. Was set up. Yeah. The beautiful vehicles. What I'm going to do is, I'm going to sort of leave you guys up to the chat. I will cut between the pictures, make sure that we got thanks a million. Myself, and then I'll join later. So I will also read your comments. Alle info streamers vir oggend op my mense, baie baie welkom. Van my Dirkas, ek gaan nou agter die kamera inskuif. Ek gaan die boodskapies lees, so julle kan laat waai. Vandag praat ons oor rally sake. Ek sal dat hierdie monster motor sal ek nou opsit. Ek het 'n tweede kamera opgestel wat julle mooi kan kyk daarna. En ons het ook foto's gepost. Dan gaan ons later gaan ons met Echo gesels, met Rassie gesels. En is alles goed gaan Paul van Suid-Afrika. Hy kom met die Audi in. I mean they're on the way down from the south. They slept in Mariental last night. It was a nerve-wrecking moment, I think, for everybody. Yeah. But yeah, we're thankful that we are through. Yeah. Okay. Yeah. Ek los jou nou. Let's go kyk na die boodskapies. Julle gesels lekker. That's it. Thanks a lot. Okay, yeah. Good. I think while he's on his way there, Loy, let's start right at the beginning. Loy, I mean, I recall last year I had the privilege to meet you for the first time and when you came around the corner with that, I want to say monstrous truck, with big respect, because this is exactly what it is. Tell us about your weapon of choice for the rallies. So, Johan and myself, we have what Century Racing CR6. Mm-hmm. Our car, the CR6, is a car which is mostly built with in mind the Dakar, all these long races in the desert. I got the car last year, just before the Tara Rally, and we did our first race in Namibia, the Tara Rally, exactly a year ago. Yeah, my goodness. But I mean, our listeners, our viewers can later through this weekend, you will hear some pieces of this car starting. But I won't say what's under the hood, what is behind the seats. Yes, so the car is a mid-engine based car. It has a 7-liter V8 Chevy engine in there. It's a rear-wheel drive, so it's not a four-wheel drive. A lot of people think it's four-wheel drive. We must just point out that it is a rear-wheel drive. It is the 7-liter V8 is combined with the Sadev 6-speed sequential gearbox. Mm-hmm. And the car as it is like that is FIA specification for the T1 class. So since we have a rear wheel drive car, according to the FIA, we are allowed to have slightly more travel on the suspension. Mm-hmm. And we also have quite a few gadgets also, for example, the inflation system on the car. Yes. And that is all controlled from inside, and it helps a lot, specifically if you change from one terrain to the other. That's correct. We here for our local races, we have never adjusted the tire pressures while racing, but the guys who race in the Dakar, when they go from gravel surface to sand dunes, there are multiple options in the car
which we can select, which will then deflate the tires or inflate the tires with the onboard compressor, which as you are driving, you can deflate or inflate the tires. Can you believe it? But I just want to get something clear. This is what I've heard. I mean, you can rectify me now. What's it, a 7 liter? It's a 7 liter. I've heard one day next when I was standing next to the track, they said apparently you have a 1400 Nissan engine in there to start the bigger engine. So that's when I like that. It is almost the case. The starter is quite enormous to crank it up. And obviously the sound with the straight pipes on that V8 is just every time I still start the car, it gives me goosebumps. It's just fantastic. Not only for you, let me tell you, even me and the spectators. I must share quickly something. I don't know if I shared it with you in Swakop Rally about 2 months ago. Next to the railway, the airport stage, between the airport fence and the railway tracks. Yeah. I remember I was standing there and a bunch of kids from the DRC, the township, they actually run there because they love the cars. And everything was fine until Loy came around the corner with his huge engine throwing up stones. And the next moment, they all run back to the houses, and I have to call them back. Yeah, we saw before we line up, we are right next to between, like you said, between the fence of the airport and all the kids there. And it is quite entertaining, like to have them come close to the car. I really enjoy also the interaction with the spectators and the kids there. Yeah. I really like that. Loic, I know you got limited time. The Tara starting tomorrow night at the Tony Rust with a super special stage. You ready? Yes, we are ready. Us as the navigator, the driver, we are ready. The car is ready. It feels good. The team of mechanic is also ready. And we are very competitive. We really want to do well. Yeah. But it is not a given. We have very tough competition with Rian, with the Depinard guys, with the Hilux. And I think it's a combination of putting all of this together. I think also for the spectators, it will be great also. I want to believe so. When the entry list was made known officially, I remember Jan Kritz was the first one that said competition on the line. Yeah. Yes. Jan is one of my very, very good friends. And we have coffee regularly, and we always tune each other, especially with Tara coming up with his new Ford Ranger with his 5 liter V8. Yeah, he's gonna be a tough cookie. Yeah, I want to believe so. Then I must also tell our viewers and listeners, I think Rian's stronghold is not as much behind the steering wheel, but I saw him so many times high speed coming around the 90 degree corner, his window is down and he still has time to wait for the spectators. Yeah, How do you do that? No, he is obviously very, very talented driver. Indeed. But not you, I mean, don't exclude yourself, please. No, I mean, we will fight till the end. We are all in. We will fight till the end. Yeah. And if you want to know more about the Tara, you can go onto the Windhoek Motor Club page, Facebook page. You can go onto Motormedia Namibia page, also on InfoStream's Facebook page. We will share all the tracks, the stages, the places where spectators can see. And please stay as far as possible, but as close as possible to the tracks, because these guys are having huge speeds. Do you want to let us in what some of your speeds are? I know that speeds. I think the top speed we reached was at the Swakop Rally. Mm-hmm. There we hit, I think, 196 kilometers per hour on this super long straight. I think in Windhoek, we will definitely not reach this speed, but more around like 160. Definitely 150, 160 when the road opens up. I'm sure you have a message on your heart for your competitors. We are ready. They better be ready and bring their A game also. Awesome. Loic, thank you so much for your time. See you thank at the tracks. And stay tuned. We're going to have some Echo and Rossi after this. And Loic, from my side, again, an honor, sir. Thank you. Really, thank you very honor. Much. Yeah, it's thank you honor. For having me there. It's our duty, and without if you guys didn't drive rally, we won't have content. Oh. Yes, but we are very happy to be here. Thank you so much. Good. Stay tuned. We're going to have a break, and then after that, it's time for Echo and Rossi. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle, or lorry.
A journey of intrigue ideas from A to B, or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world, a whole new journey. Keep your motor running, head on down the highway. InfoStream Namibia Motoring, everything you need to know about Namibia's motoring industry. Welcome to Yamaha Vindhook, where we stock a wide range of lubricants and oils. We also stock an extensive range of accessories and riding gear. We sell a wide range of motorcycles, new and used. Yamaha Vindhook's got tires in stock for all makes and models. Yamaha's got a fully equipped workshop and competent mechanics to make sure your bike is always running right. Yamaha Vindhook, your one-stop biking shop. Ja, welkom terug weer een keer voordat ons nou vir Rassie en Echo aan die woord stel. Eerstens baie dankie aan Betsbury van Impact Studio. Kyk, die dame maak moeite om seker te maak dat alles kleurvol is en reg is. En al ons promosies doen. Betsbury, baie dankie. So as jy jou kar een bietjie wil brand of iets ander advertenties gesels met haar. En dan ook Zirkas, daar van Zirkas Panel Meeting. Kyk my broer, as jy nou manne wil sien operate, dan sit daar jong manne. En dis vir iemand van wie ek ook sê baie dankie. Sonder julle, so ons ek baie ver gereid nie. Rassie in my rechterkant en Echo aan sy rechterkant. Echo, Rassie, Afrikaans, Engels. Nee, goeie maar Afrikaans. Dankie toch. Baie dankie, ja. Het is proef van Engels. Nee, ek stem saam, ek het ook nog die koffie gehad nie. Ja, ons tong is ook nie lekker los nie. Die tong is nog nie, maar snapse, dat is die tyd vir snapse. Ja, absoluut. Ek wil hem so vinnig iets deel voor ek vir hulle nou opzit. Nou reag op die swak op Rally, nou moet jy nou vir my sê wat waar is of nie, waar is die rasie. Wacht, met die Shumep Rally, toe speel julle domino's. Is het so? Is het traditie. Maar dis wat my nou pla. Die Duitse gemeenskap het gestaan en snaps drink om kalm te bly. Julle speel domino's. Nee man. Snaps en knobbel. Snaps en knobbel. Knobbel, hy domino's help. Help dit. Nee, maar kom so achter. Kijk, julle staan uit tafel so hard, maar nou ja, dit is deel van die werk. Ja, dit is die spannend verlede jaar met die Tara hulle eerste rally gedoen het. En ek dink, ons allemaal was opgewonde, ons is nog steeds opgewonde. En die Jack die 8 staan hier achter ons. Nou weet ek nie, Echo, Rassie, wie gaan een bietje praat oor die tech specs van hierdie kar hier achter ons? Ja, ek sal maar verduidelik, Rassie is nie so in die technische kant nie, maar hy help hem nou, so hy ken hem ook die kar. So af en toe? Ja, maar basis is het een standaard T8 wat ons laas jaar gevat het, een nieuwe kar, en saam met die hulp van Stefan hulle van Gobabis, Truck & Tractor, het hulle vir ons gehelp met die roukage en basis een ombouw. So die kar is in basis een standaard voertuig, wat ons wel gedoen aan die engine ingesit, want met die diesel engine is het nou nie so makkelijk om rally te rijden nie, alhoewel die moderne diesel engines dit kan doen, maar die RPM het jy nou nodig, jy het die revoluties nodig, om die draaie uit te gaan. So, in essence is het aan die skokbrekers in, obviously aan die tires en rims, en het roll cage in, sy dashboard is standaard, en het is natuurlijk nou aan die sitplekke in termen van die voorskrifte wat daar nou is van die VIA. So ja, in essence is het een standaardkar, oorspronkelike bladvere en so meer aan. So ons rij eindelijk met een standaardkar wat ons aangepas het, as jy dan so wil, vir rally. En dit was nogal interessant gewees aan die begin, en ons het ons nou maar soos die tyd aangaan, klein veranderingtjes hier en daar gemaakt om
om hom meer geskik te maak en meer rybaar te maak, want hy was en is nog altyd 'n redelike handvol, want ek bedoel soos wat hy daar staan weeg hy nog basies 2 ton. Ja, ons het hulle sê mos ons kar moet op 'n diet gaan. Ons sal dit nou nog oorweeg. maar vir ons gaan dit ek wil vra wat wil julle verloor? Ja, so daar's nog vensters en en klomp goed wat kan. Oor die kar, dog is julle, ek wou net sê, nee, die kar moet op 'n diet. Asseblief. Misverstaan. Hy's te swaar. Maar ja, nie tensy ons geniet hom en dit is die hoofsaak. Ek dink dis belangrik. Ek wou vra wat ek nou baie wat ek brand om te vra. Almal klim gewoonlik op 'n rally in op die kleiner rallies. Jy het op die ek wil sê die kroon van die rallies ingeklim, die Tara. Ons weet hy is nie maklik nie. Rookies ingeklim, klaar gemaak. Wat het julle besluit op 'n Tara? Hoekom? Ag kyk, as ek van my kant af kan sê ek ken die Tara van kind af. Ek het saam met my pa dit 3 keer gery as navigator. En toe was ek nog in die skool en jy kan maar sê 14, 15, 16 jaar oud. Ja. En so ek het 'n baie groot liefde vir die Tara. Vroeger jare het ons nog hierdie nag gery. Dis reg. En die ander ding was ook ons kar was daai tyd klaar en dit was die eerste rally vir die jaar. So die ding het nou maar net so uitgewerk. Dit was nie spesifieke beplanning nie, maar ek het ook nie geskrik daarvoor nie, want ek het min of meer geweet wat om te verwag. Ja, ja, so ja. Vir Rassie was dit 'n hele ander situasie om so in die diepkant ingegooi te word. Ek ons het nog nooit saam werk op grondpad. So baie gery op competition style gery, so hy het nie eens geweet hoe ry ek op 'n grondpad nie. Ons het baie duisende kilos agter die rug op die teerpad, maar nie op die grondpad nie. So met die verskil is dit was vir hom seker 'n baie groot ding en ek kon dit gesien het. Hy wou seker maar weghardloop op daai laaste oomblikke voordat ons in die kar geklim het. Maar ja, ek dink ons het baie groot fun gehad. Ons het video's van binnekant wat ons gemaak het waar ons lagend te kere gaan. So is dit vir public consumption? Kan ons hulle kry? Nee, die taalgebruik is nie so skoon nie. Ek sit musiek by. Jy sal moet piep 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 piep. So by ICDC by sy tande strak. Lekker op tempo heeltyd. So is ja. Jy gaan niks hoor. Daarin kan die heeltyd net piep. Nou voor ek verras in die beurt sê ek dit maandag aan by die launch gesê, eerstens wil ek ook eerstens sê baie dankie aan MNZ Motors en Puma Energies wat aan boord geklim het weer 'n keer op die Tara en ons sê baie baie dankie. Dankie daarvoor vir Adele en haar span daarvan Puma. Ek dink regtig waar vir my as persoon individu is dit regtig altyd awesome, want daar was regtig op 'n call 'n vrees vir my dat die Tara sal doodloop. Daar was regtig daai vrees. Hy moenie en ja, einde van die dag het ons dit reg gekry. Rassie, ek het 'n vraag vir jou. Maar voor ek hom in die woord sit, ek moet dit hom so vinnig deel. Is iets wat vir my baie spesiaal is. Sy eerste Tara wat ek haar op Aristola daar, hy het ook so in sy kar met sy bumblebee suit gesit. Toe vra ek vir hom nou, hy is die man wat die pace moet lê, die pace nou lees. Toe vra ek hoe voel jy? Toe sê hy soos 'n baster rapper. En dit sal altyd by my bly rasie. dis spesiale goed wat jy onthou. En dis altyd die mooi. Ek sal nou enige storie daaroor skryf, moenie bekommerd nie. Ek maak notas. Hoe het dit vir jou gevoel? Ek weet grondpad, hoogspoed en hier's 'n man soos Alan Martin saam met julle. Ek dink wie nog met die groot was Rian Kritzinger het daai tyd ook gery. Ek meen dis legendes. Hier kom jy nou, ek wil nou sê die woord rookie, nou nie meer rookie nie. Nee, jy kan sê rookie. Ja. Ons is nog rookies, ons leer nog. Nee, ek dink jy nee, dis julle 9de tyd ry, as ek mis dit nie. wat het deur jou kop gegaan daai tyd? Jy mag eerlik wees. Baie. Kyk. Rally was vir my 'n ding wat ek op die TV sien kyk en you know, ek was nie veel geplan met die goede en toe begin hy met die inter rally kar bou. Ons moet dit self met dit doen. Dit en hy probeer net die ding verduidelik en ek dink ek ook nie. Reg, bou die rally kar. En ry vir my rally as jy wil. Minder weet ek dit nie van die navigators toe ry dink op van en die bakkie wat nou begin bou en ons ry toe so eentjie daar gebaar was toe die bakkie nog aan die bou staan nie. Ek stap en hy workshop en dan die man is eintlik erns. Ek dink ook iemand kom dit nou terug en ek dan begin dan sien nou my vrou, my kinders. Maar ja, ek kry dit daai eerste taal kry toe my daai page notes in die boek. En voor dit het almal wil jou leer en wys en ek dink dit net kan ek sal nie geen net kans ek het dit aanvaar ek moet in die bakkie wees. Ja. Ek fyn ek kry dit die boek en ek bly so daai eerste stage op die ding. Wat gaat hier aan? Is daar nie een fout hier? Ek sê, oké, cool. Heel rustig met die dag van die Tara.
toe die eerste kar so begin wegtrek. Toe begin kyk rond, waar kan ek hier wegkom? Die... te laat. Nou te laat. Maar ek moet sê, toe was daar staan en hy klok begin tel so af. En hy drop die klats en is daar weg. En dis het net pret tot vandag. Ek sê geloof, nee. Ons het lekker tye gehad in die bakkie. Ons strui nie, ons sit nie pas wat nie, maar so af en toe dan weet ek jy waar toe moet ons gaan. En die boek sê iets anders. Maar was daar nie treinspoor incident nie? Ek vermoed so, rail crossing, ek dink amper so, maar oké, okay, kom ons wees nou eerlijk, dit was die hele fout hier hoor. Die spoorrein was nie die verkeerde kant, as ek mis het nie. Help my reg. Dit was, kom ek verduidelik so, wat hy het verstaan. Ek dink dit dan vandag, maar vandag gebeur. Excuse, ek moet met die manne werk, nie. Maar in die boek, Rally Terms, is dit left nine, right nine, en al die interessante goed. Ons kom so langs die treinspoor af, en my oog is al op die treinspoor, en ek weet toe, oké, okay, ons moet happen right, en dan left nine, en weer left nine. Nou die tweede left nine, en ek toe, staan ek blank, en ons kom toe, staan so op die treinspoor, maak jy idle, maak jy idle, en hy praat my, wat nou, ek sê, wacht even, ek is nou op, ek sê van my kwitty. Een tijd loop. Nee, grijp toe die poef. Kijk zo. Maar het staan nie. Left nine. Wat is zo moeilijk? Hy gooit toe die boek terug en daar trop in die klats weer en is het hier daar af. En ons rij zo een keer verder en dus die man was nou, hy is nie kwaad hier, maar was die tijd verloren. Ja. Die man moet die tijd opmaak. Maar hy is een beetje frustreerd. Ja. Ek werk al lang pad die man. Tafel al lang pad. Ek weet wanneer is hy een beetje, wanneer is hy arm die emota. En ek hoor het op die bakkie ook. En ek sê toe vorm. Hoor het op die bakkie? Nou hoor die bakkie dan. Ek al op die bakkie hoor. Die man, hy hoor die reflimiter. En ons, nou die boek sê toe nou vir my, Opa Chris, Ride 5. Nou Ride 5 is redelijk skerp. Al die man, hy spoed oor die bulk kom. Ja. En hy hoor het ook nie. Ek sê vir hom eerste keer, ek sê vir hom tweede keer, en ek hoor op die bakkie, maar daar is niks wat verander nie. Die man tap nie, en hy... Maar as kom maar hy ride 5, nie. Dus het ek die boek neer. Dus sien ek hier, en het interessant raak, maar... Ek sê vir jou, ons is dwars oor hy flying finish, en die mense wat daar gestaan het, moet letterlijk gedink, oeh, die bakkie val nou. Ja. Maar hy het omgaat. Arom sê, koek sister daar, gelijk, soos hy daar probeer. Maar ek moet sê, ja. Dit het al een paar keer gegeven. Ja. Het lijkt reeld zo in die bakkie. Ja. Maar, was daar al ooit benauwde oomblikke? Was daar al ooit? Ek wil gewoon dat was, maar ek weet, ek moet kalm bly. Ek moet kalm bly. Sy favorite saying is as daar die benauwde oom is. Hou hom vast. As ek vir my, ja, maar ek bedoel, hallo, dit is makkeliker gesê as gedaan, want jy moes my gesê het, hierso is dit en dit en dit. Maar, en dan, hy gegel, hy lag om dood. Ek weet nie of het van sien wees is of wat ook aan. Dan denk ek, hoe kan die man nou lag? Ek bedoel, dit is een ernstige situasie, so, ons is in die moeilijkheid, ja. Jy weet. Ons is nou, ons gaan opval of gaan een boom raak rij, ja, of wat hy wil. Iets gaan gebeur. Iets, ja, en ek bedoel, dit is elke keer net so op nummer 99, ja. En kry ons dit hem nou onder beheer. Ek bedoel, dit is seker nou maar hoe dit werk. Elke ou het nou maar sy benauwde oomblikke. Maar jy praat van lag. Ek kan so vinnig met ons luisteraars by julle ook deel. So tyd terug toe het ons, en ek gaan sê, ons Jiwambo vrou, Dr. Imene, saam met ons op 'n 4x4 trip gevat. Maar hier nie kom ons Hoogland. En dit is die eerste keer wat sy in 'n 4x4 ry. Ek dink die ergste 4x4 wat sy nog ooit gedoen het, toe hulle met 'n taxi oor die pavement gery het. Ek dink dit was die series wat hulle na offroad gegaan het. Ek het doelbewus met die kameras op haar gefokus, want dit waar was die ondervinding. En as ons bult opgaan, dan lag sy. As ons bult afgaan, dan lag ons. As jy die car change, dan lag sy. Nou, jy lag vir twee redes. Of as jy gelukkig is, of as jy bang is. En toe alles nou klaar is, toe vraag ek nou vir dokter Imene, dokter, nou, dokter, die hele tyd gister lag, hoekom lag dokter? Toe sê sien, ek lag vir julle Soeroemo se malgeit om hier die berge so te ry. Maar jy weet, maar elkeen het maar sy sport en daai goed, he. En ja, ek dink, Dirk, is hy enige boodskappe al, enige comments? Nee, maar ek sê mense bekyk, want op die comments... Hulle is seker bang om vraag te vraag. Ja. Hulle is seker bang. Dis my goeie nuus, baie dankie. Dirk, is seker die tyd vir advertensie, dat ons een asompie skep. Ja, maar kyk, as hy sy oor is so vryf, en sy ken so, sy baard so vryf, en hy weet, hy mis geld. Dirk, altyd lekker om jou te keer. We'll be right back.
Ja, welkom terug. Vincent van Rooyen het 'n interessante opmerking gemaak. Vincent, dankie dat jy saam met ons kuier. Ek het verstaan Facebook of Face Notes is op papier. Nie vingers nie. Ek hoor jy is die enigste navigator wat jou vingers gebruik. Draai hier links, pas op daar. Ry so, ry hier. Is dit waar? Ek hoor dit waar of lees jy daarom? Ek wys hom. Onder andere, maar ek dink die vingers toe die komee daarin is dat hy die vingers so, jy weet, so op die lintjie hou want met die geskit en die spring in die kar kan dit nogal interessant raak. Oor, dis... En hoor jy die punt met jou oë, ja. Want dit is 'n klomp lyne onder mekaar en dit is nie prentjies wat nie, onthou dit is letters. Soos vroeër jare was ons Space Notes geweest, dit was 'n prentjie wat geteken is. Ja. So met ander woorde dit 'n 90 grade draai met 'n klip en 'n boom geteken. Dis daar skryf hulle dit. So daar staan L9, dit is 'n left 9, dit is 'n 90 grade links draai en through gate en sulke tipe goed, dit is afkortings. Dit lyk amper soos hierdie sekretarisses wat hulle het moes hierdie snaakse manier wat hulle short hand ja, dit lyk amper so. Ek het gekyk na 'n stage wat nou by Reobot kom van 32 km en hy 17 bladsye lang is die pace notes net vir daai stage en ons ry hom 2 keer. En dit is een ding op die ander ding. So jy kan baie maklik jou plek verloor waar jy is en dit is miskien waar Vincent na toe verwys is. Hy werk met sy duime en met sy vinger wat hy die ding basies so lees, amper soos wat jy nou 'n jong kind is wat begin lees, boeke lees, en lees jy moes nou maar so met jou vingers aan. Miskien kom dit daarvan af, maar hy, onder andere, hy wys ook, hy het dan nog hierdie storie gedoen. Ek wag nog vir die dag wat hy dit doen, maar dit het dan nog nie gebeur nie. Ja, wat? Sê weer? Hy doen braille. Maar as jy hulle sikkel met jou, nee, en dit in die publiek, is okay. Ja. Ek moet sê daai ek daag iemand uit die wat as jy nie nog iets gedoen het nie. Nog iets gedoen het nie en nog nie rally gery het of rally ken nie. Google 'n bietjie hoe lyk dit daar in daai boek. Dit is nogal interessant, jy. Ek sal glo hoor. Ek meen dit dis kop soos 'n dronk beelies dinge daai. Ja. Boek, en jy moet nou die goed lees. Ja. En die bakkie skud en later verloor jy jou lyn of jy weet nie meer op wat se lyn is jy nie. Dan kyk maar op. Ja. En dan dink ek we daar gaan. Wys ek kom, gaan daar. Wys ek kom, moet so gaan, of moet so. Soms gebruik jy hand, dan sien jy is reg. Op die vinger of ek wys hom, dit help soms. Ja. Dan ek meen dit daar staan so baie goed op mekaar, jou tong knoop later dan wys ek vir hom gaan so om. En dan weet jy dan kan die man aanpas. Doen hy sy ding maar. Yes, you know, ja. Vincent, dankie vir daai tip. Ek meen as jy nie vir my gevra het ek jy vrae gehad nie. Jy het ook unieke name in die kar. Rassie, ek luister, die volk luister. Wat is julle name? Eet om 'n steek om. Nou waar kom dit nou vandaan? Ek het so jy wat nog nie weet nie. Sê maar. Ek is maar kalat by hart. 'n Mooi kalat by hart. Ek sluit uit maar dit jy sê. So groot geword het. Ja. Jy sê steek om. Ja, dan moet jy gaan by mekaar maar. Ja. En ek het toe na die eerste stages van die rally ek dan sit ek met die boek en dan weet ek nie, dan sê ek om, steekom! Ek weet nie wat om te sê nie, maar dan kijk ek met so, dan kijk ek op, dan sê ek, kijk ek is mooi recht, dan ja. Dan sê die man, raak die man later, as dit by jou caution op het ding gekom. Ja. Ek meen, as ek van my 100 meter voor die tijd sê, hier is een caution, ja. En hy is flat, is te laat, dan gebeur dit, dan sê ek om, steekom! Ja. Dan, ek moet ooit weer as die pad weg, as hy so'n stuk sloot. Akkie man. Dit is altyd lekker om so agter die scenes te hoor wat gebeur. Ek dink jy ons verstaan altyd nie. Ons sien 'n kar jag. Ek het net 'n probleem dat hulle so vinnig ry want ek ry nie altyd by voet toe in nie. Ek weet as jy of onder die kamera se lens het, maar ja, ek weet. So, dit is, ja. Ek sê vir hom steek hom en dan met hom eet. Ja, met hom eet. Dit is al wat help. Ja. Dan moet ek vir hom my het 'n bietjie geleer. Ek het 'n bietjie wyser geword of geraak oor die tyd met die odometer voor my. Ek sit laag in die kar. Ja, ja. As hy, hulle sê, die navy moet so laag sit dat jy nie kan sien hoe ons pad. Ek moet sien. Ek wil net sê, ek wil moet sien, ja. As ons op ding raak, moet ek sê, dis daai boom. Ek kan my sien, net poel as 'n boom. Ja. Maar as nog dan nog is so. Nog is daai net. Nee, raak soos 'n stok sterk, jy weet wat. Kom my kopie so op om oor die bonnet te kyk. As dit 'n bietjie rof raak. Ek wil net sê dat ek hom oor hy is veilig. Ek hoor net so vinnig ja, die Tara lê nou voor. Dis nou letterlik môre aand op die Tony Rust. Dan Vrydag 'n bietjie Reobot se trajecte en dan weer 'n keer Saterdag terug in Windhoek. Hoe voel julle harte vir hierdie? Dis hoe julle tweede Tara.
Hoe voel julle? Nee, ons is baie opgewonde. Ek dink ja. ons wag eintlik dat die wag oorgaan. Ja. Ons het om vir jou idee te gee, wil direk na die Tsumeprelli, die naweek aan na, ek begin werk aan die kar, die diens ja, en alles. Ja. En hy is eintlik al 2 weke, is hy klaar, hy staan in een skier hierso. Ja. Ek geloof nie daarin om in die laaste week aan die kar te werk, waar was het noodgeval is. Ja, ja. Maar ek hou daarvan dat hy klaar is, ek is rustig en dan wil jy rij. So, dit doen ons gewoonlik so, maar vir hierdie rally was ja. ek meer, hoe kom sy, opgewonde. Ja. Ek sal nie sê op jou senuwees nie, maar opgewonde. En soos ek vir die mense altyd sê, vir my, uit 100% uit van 'n rally naweek, 70% die same zijn, die mense wat ons mee same is, dit ja. is regtig 'n baie mooi vibe wat ons het tussen ons competitors, as mense so wil sê. Ja. En ons geniet het baie, en die ry van die kar is natuurlijk ook vir my lekker. Ja. Maar dis maar dra nie 30%. Hierdie keer ja. voel dit vir my anders. Hierdie keer is die ry vir my, want ek weet dis 'n uitdaging. Ja. Dit is basies 2 rallies agter mekaar. As jy so vat, want kyk, die nationale punte hou ook op tel Vrydag aan. Ja. En Saterdag is dan nog net die punte wat nog tel dan vir Tara by daai. Ja. So dit is ook met 'n doel so gedoen dat daar 'n bietjie druk is vir die ouens om nie te veel te pace op Vrydag, om natuurlijk die deur uithou vermoe te hê vir die kar, sowel as die mens ook vir Saterdag, dat jy dit kan deurtrek. Ja, want as jy alles gee Vrydag, is die moontlikheid daar dat jy nie kan Saterdag ry nie, as iets verkeerd gaan, of jy ry iets stikkend. Ja. Maar om dit te verhoed, is dit uit die aard van die saak so. So dit is reg in termen van afstand en tyd en alles, is dit 2 reis achter mekaar. So ons sien daar aan uit, ons weet meer wat om te verwag, en ons het baie ontwikkeling met die bakkie gedoen, ook oor die, ou kan nie sê, jaar skuif, was daar 3 maande wat ons nie gerally gery het nie. Klein goedertjies verander wat het vir mens makliker maak. Ons het nou weer 'n paar klein veranderinge gedoen, niks groot nie, maar ons gaan gewoon toets om te kyk hoe werk het, en hy raak al hoe makliker en beter om te ry. Is baie minder effort om dit te laat hy dit doen wat die mens wil hê. So, dis hoekom ek uitsien daarna. Maar vir ons is het altyd so, ja, ek sal nou piep self insit. Ons het sekerlik in termen van ons werk wat ons doen, een baie stresvolle omgeving wat ons in is elke dag. En vir ons is die rally een van die uitlaatkleppe in aanhalingstekens, as mense het so wil noem, waar ons al die piep op die stage los. Jy weet wat ons pla en wat in jou kop is, want jy is 100% gefokus. En dan saam met die mense te wees, die vibe te hê, ons kom goed met al die officials oor die weg, die organizing committee van die Windhoek Motor Club. So dit is 'n lekker gees wat daar is en dit maak dat al was dit baie uitputtend en ek wil ook is nou nie meer van vandag se kind nie. So ek is 'n bietjie lyfseer as ek 'n rally klaar gery het. Skouers is 'n bietjie want ek moet daai stuurwiel draai en al daai goeie stuff is gees change. Ek wil ons het die sequential boxe en so aan. Ons het maar gewone manual box en so. Vir ons is dit 'n stresontlatingsuitlaatklep en ons los regtig al die goeders dit daar op die. Nou verstaan ek hoekom van die bosse nie langs die pad groei nie. Dis waar die uitlatings daar gelos is. Ja nie, maar onthou as die reën kom met al die bemesting wat hulle kry. Dan groei die bosse lekker, jou groen. Ek wil baie dankie. Rassie, van jou kant af, wat sê jou hart en wat sê jou winkel oor hierdie tarre wat vir jou voor? Die bietjie meer relaxed? Ek dink laas seisoen tot en met vandag toe. En die eerste 2-3 rallies van die seisoen, ek het ook baie geleer. Ons het baie, ons verstaan mekaar beter in die kar. En as het iemand van een code language in die kar, of gewoon maar op die boek, dat as ons die rekkie run opdoen, dan haal ek uit en ek sê dat liever, as hulle sê, wash away, dan trek ek om dood en ek kry my mooie Afrikaanse weergawe van dit neer. Dit is iets anders. So, wat is dit? Laat ons hoor. Dit is een van die goed wat jy nie, wat is een piep moet opzet? Ja, ek skryf daar in die boek. Ek kan vir die boek gee. Asseblief. Ja, nie, ek dink rarig waarom van my af, wil ek sê, ek sien baie uit na die Tara. Dit is, ek het al baie gesê, die Tara is vir my so half die Everest van die Taras. Ek wil hom uitklim. Is die kroon juweel? Dis die kroon, ja, dis die kroon. En omdat hy so oud is, omdat hy 'n legende is, omdat hy die Afrika kampioenskap op hokol gedra het, is die Tara vir my speciaal, ek ook gaan by jou vinnig aansluit, en dit is vir my ook, dit is die samesyn. Julle is op die karre, ek is so langs die baan, en weer by die pit cruise, en dis die stories, die lach, die stress, alles wat jy studeer met die
met die spanne kan deel. Van my kant af baie dankie. Ek waardeer uitmaar dit Rassie Eko. Groot voorreg en dank. En dis 'n voorreg om saam met julle te stap. Ek sal dit publiek sê. Ek sê altyd ek sal dit op skrif sit en in die hof aflees, hoor. Ja, ek wil dit vir julle sê. Baie dankie. Ek waardeer. En dan wil ek ook sê eerstens baie dankie aan M&Z Motors vir hulle borgskap hierdie jaar weer dan ook vir Puma Energies. Dit was my regtig 'n riem om die hart om te sien hoe vinnig hulle aan boord geklim het. Ek dink hulle het die waarde gesien, nie net in die motorsport nie, maar ook die groei van die industrie. Want vir my gaan dit ek sê mos altyd, dit gaan nie oor Frans van nie, dit gaan vir my oor die sport. Ek sal altyd terugstaan daarvoor. En dan ook al die ander kleiner borge. Ek kan nou nie almal so vinnig onthou nie, van Duyk Petroleum so uit my kop uit, dan ook Savannah wat vir hulle betrokkeheid sê maar wat betrokke is. Ek verstaan, hy het gesê, Frans, ons druk vir julle die boekies. Baie dankie, Sissel, ek dink jy is 'n hero in alle opsigte, ook 'n ambassadeur. Dan vir al die jaars wat van verskillende plekke afkom, ek weet Paul van Wyk daar uit Suid-Afrika uit, ek dink hulle behoort seker nou net so hier suid van Windhoek daar by die eerste koffiestop in te kom. En dit gaan vir ons lekker wees, Cosmos, ons vernoot wat saam met ons uitsaai, dis altyd lekker om saam met hulle dan ook die pad te stap. Vir Infostream Dirk wat daar agter die skerm sit, kyk, hy lyk soos hierdie nommer asseblief tannies dele gesien, hoe organiseer alles daarso. So Vincent vra, Vincent vra vir Rassie, die reis is so 200 meter, dan tweede, Jersey Back sê, first with Vitara, en Vincent vra, dit is wat ek vra, hoekom is jy overal geel? Ach, ek bedoel, hy is een blote toepang, maar oké, dankie vir jou vraag, Vince. Ek dink ek kan daai vraag vir jou antwoord op in die publiek, maar ek sien jou later. Ek sien later jou koptop. Laat ek weer die history ook vertel as ons 'n oomblik het van die twee. Asseblief, ja. Dat het geen korrelasie in terme van M&Z of wat ook al. Ek het in Suid-Afrika gewees en gewerk en gestudeer. 21 jaar was ek daar. En in my jonger jare, net direk nadat ek, terwyl ek appie was en ook werktuigkundige, het ek, was ek deel van die maatskappy op daai stadium Obert Motors se stokkar crew. En ons het twee suits gekry. Ons het eers 'n geel SLK gery en toe het ons later 'n blou 124 Mercedes gery. Dit is obviously pipe car met die glaspanele, glasveselpanele op en so aan. En ek was deel van die service crew en ons het daai overalls gekry. Toe ons nou met rally ry, besef ons, maar ons het actually nie suits nie en dan moet ons nou fireproof wees in terme van die regulasies en alles. En om so vinnig ene te gekry was amper onmoontlik. En toe onthou ek het na 30 jaar daai suits nog in my kas nog nooit weggegooi nie. En ons trek hulle toe aan. Ek trek toe die ene aan en die ander en ek sê toe vir Rassie, jy het 'n bietjie groter bou as ek. Miskien sal hierdie ene vir jou werk. En dis waar hy aan die geel suit gekom het en nou het ons halfe koneksie met daai suits en ons wil hulle eintlik nie wegmaak nie. Want ja, dit is vir ons 'n spesiale ding en maar dit is hoe ons by die suits uitgekom het. Dit was soos hy sê blote toeval en nou is hy die Bumblebee en Minion en ek weet nie wat die geel slang as ek 'n bynaam het al appeltjie van as gevolg van die geel suit. Ja. En maar ja, ek dink dit dra by, maar toevallig het hy toe nog ook sulke geel tekkies gehad. Sokkerskoene. En toe het gesê, nee, so dit het toe alles 100% uitgewerk en it's to be. So as ons nuwe suits gaan kry, wat ons gaan kry eventually, gaan dit dieselfde kleure wees. Ek daar hang nou daai kopwarmers daar aan die spieël. Ek weet nie of julle al gesien het nie. Dit is ook 'n geel mannetjie en 'n blou mannetjie wat ons so van verskillende mense afgekry het aan herdenking aan ons snaakse suits wat ons het. Wow, so dit is 'n storie op sy eie. Dit is die lekker van die Tara. Ek meen die stories wat jy op die pad hoor oor hoekom sekere goed gebeur. En ek wil nou weer 'n keer van hierdie geleentheid gebruik maak. Enige iemand met interessante stories rondom die Tara, nie noodwendig die Tara in enige tyd red, kom deel dit met ons, want wiele ek vir my, dis deel van 'n sportgeskiedenis. Dit mag nie wegraak nie. Ek weet baie ouens, Dirk het, ek dink Dirk het nou gesê van die ouens met wie hulle in die Kaap wou gesels het, wil nie altyd hulle stories gee nie. Of Derek het vir ons so gesê. En ek voel, ou moenie synig wees nie. Deel daai stories. Miskien een oggend, nee, nie miskien een oggend nie. Een oggend gaan ek opstaan, dan wil ek 'n boek skryf. Ek weet ek het nie genoeg tyd nie. Ek maak tyd. Want wiele ek het 'n trofee wat oom 'n guy nou die dag vir my gegee het wat nog in die klaphuis moet kom by Windhoek Motor Club. Wat die stories vertel van 1969, nie noodwendig gitaar en die van ander tydrenne ook. En ek dink dis my nogal iets wat ons moet oppas. Verseker. Ja, ons moet dit oppas. Eko, baie dankie. Rassie, baie dankie uit my hart. Dit is 'n voorreg en 'n eer.
En van ons, van Infostream, wens ons julle net die beste toe. En daai checkered vlek wat ek vir julle gewys het, hy sal daar wees in die M-streep. Jy beloof. Ek beloof. Hoe lekker lag. Daar gaan meer as een handpiek opgetrek wees. Ons gaan verder in pyn nie. Dis nie kosbaar. Ek het dit nie sien kom nie. Maar dit is wat die sport mooi maak en uniek maak. En baie maal wens ek ons kan al ons luisteraars en ons lesers saam met ons vat. Laat hulle sien wat gebeur regtig agter die skerms. Daar's frustrasie, daar's lag, daar's mixed emotions. Ek weet verlede jaar by Aris ook Alan Martin. Hy het dit baie mooi vinnig omgedraai in 'n lelike wat eintlik 'n potensiële lelike situasie het hy so omgedraai en net so vir ons net vir interessantheid. Alan het my gevra asseblief Fransoor is op die oomblik nie publiek nie, maar ons gaan dit later publiek maak en vir my al ek moet af vir dit wat hulle insit, nie net in die sport nie, maar ook vir die gemeenskap. Groot respek daarvoor. Absoluut. Dankie dat jy alles saamgekry het. Dirk het hier nog. Ja. Môre balletjies. Ja. Mag ek wonder of ek balletjies gooi vir my thumbs up. Ek moet gou sy storie vertel. Balletjies is 'n pilot. Toe moes ons eendag saam met hom Loederus toe gevlieg het. Ek gaan nou nie alles sê nie, want ek dink hulle gaan op ground plus al sy pelle ook gaan hulle ground. Toe moet ons nou vlieg Echo moet ons Loederus toe vlieg. Ek het op 'n videoproduksie gewerk vir SABC. En saam met ons moet 'n dokter toe vlieg van Suid-Afrika. Ek het nou ongelukkig die dokter se naam vergeet. Hy's 'n geskiedkundige dokter. Maar hy sê hy sê snaal dat hy so lê. Want kyk, hy dokter sit die, hy sit hom eertyd. Hy sit, ek weet jy het nie air pressure nodig genoem nie, want hy sit hom klaar vol. En toe ons die aand moet terugvlieg. Ek sit heel agter in die Cessna, want ek is mos nou maar die kleinste. Derde keer die een met die kennis en die dokter moet nou balance. Hy's die ballaster tank. En hier op 'n call toe sien ek wat Derek raak benoud. En hy is op sy selfoon. En hy is die son het al gesak. Die son is al donker. En daar's nie liggies nie. En ons het nie al die fasiliteite nie. Hy's op sy selfoon en op 'n call toe ons hierdie Regenstein se liggies sien. Toe weet ons is nog op koers. En ek gaan vir julle sê balletjies, ek gaan nou nie veel verder uit liggie, maar ek moet vir jou sê saluut vir jou meneer. Hy het vir ons gewys hy mag vlieg. So, balletjies ek sal weer saam jou vlieg enige tyd. Wat weet of ek saam hulle rally ry nie. Nee, ek dop belig toe net ek sal. Nou daar's ook twee balletjies daarso in op 'n spieël. Ek weet jy of jy al gesien het. Dis ook een van 'n aandenking wat ons van 'n spesiale persoon gekry het. Ja, want soos hulle sê, jy moet nou 'n bietjie eiers hê as jy nou hierdie goed ry. So hulle hang daarso ook as 'n souvenir oor die spieël. So ons kar het 'n klomp goederste wat jy nie veronderstel is om in te hê in terme van gewigbesparing en al daai fancy goed. So ja. So, maar ek dink dis 'n storie vir 'n latere tyd dink ek. Ek dink regtig waar en ons gaan julle definitief na die rally weer voor die kameras en die mikrofone wil hê. Maar dan wil ons hoor hoe het dit gegaan. Dankie vir 'n lekker kuiertjie. Zirk, ag Dirka, Zirkas, dankie terwyl ek vir Zirkas op hy tonge. Dankie ook vir Betsbury en al die ander manne wat sê ons stap saam met Infostream vir al Motoring Wednesdays en ons droom is om hierdie ding lekker groot te maak vir die motorindustrie. Dirk, ek moet dan vir jou sê daar nie aan die agterkante, jy het te mooi daai nommer asseblief tannie se stoel vol gesit. Respek. Sê maar, dit is dan vir ons. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.